Landbou word geborg deur Toyota. Welkom by Landbou saam met my, Elsa Esterhuizen. Ek hoop dit gaan goed met jou. In vandag se program vind ons weer uit wat die jongste damvlakke reg oor Suid-Afrika behels. So bly ingeskakel vir die damverslag. En dan gesels Landbou Weekblad 'n bietjie later oor die interessante artikels of berigte wat jy moet gaan lees. Dis nou tyd vir die weeklikse damverslag, soos uitgereik deur die Departement van Water en Sanitasie. Ons begin in die Oos-Kaap. Die Boesmanskraansdam staan tans op 94,9% vol. Die Bridal Driftdam op 98,8%. Die Darlington-dam op 39,8%. Elandsdriftdam staan op 56,7%. Die Mpofu-dam op 56,3%. Die Kouga-dam op 84,7% en die Lubisi-dam op 34,6%. In die Vrystaat, die Allemanskraaldam staan op 39%, die Bloemhofdam op 93,1%, Erfenisdam op 60,3%, die Gariepdam op 81,3%, die Kalkfonteindam op 62,6%, die Sterkfonteindam op 98,5%, die Vaaldam op 83,5%, die Vaalrivier Barragedam op 95,3% en die Van der Kloofdam op 68,5%. In Gauteng, die Banekoordam staan op 112,1% vol, die Bronkhorstspruitdam op 81,5%, die Klipdriftdam op 103,3%, die Rietvleidam op 102,5% en die Rodeplaatdam op 101,1%. Ons beweeg na Lesotho, die Katse-dam staan op 86,6% en die Mohale-dam op 98,3%. Eswatini se Maguga-dam staan op 100,3% vol. Dan in KwaZulu-Natal, die Albert Volsdam staan op 99,3%, die Bewane-dam op 105,2%, die Driel Barragedam op 100,6%, Goedertroudam staan op 95,2%, die Inanda-dam op 102,3%, die Midmar-dam op 100,9%, Pongola-Poordam staan op 88,6% en die Woodstock-dam op 104% vol. In Limpopo, die De Hoopdam staan op 101,1%, die Flatbush-Dam op 110%, die Middel-Letaba-dam staan op 9%, Mokolo-dam op 105,5%, die Nandoni-dam op 103,7%, Tabina-dam staan op 100% vol en die Tsenin-dam op 97,9%. Mpumalanga, die Blyde-Rivierpoortdam staan op 101,3% vol, die Driekoppiesdam op 90,2%, Grootdraaidam staan op 101,1%, die Huishoupdam staan op 101%, Loskopdam staan op 102,8%, Renosterkopdam staan op 101,6%, die Witbankdam staan op 98,7%. Noordwes, Hartbeespoortdam staan op 99,6%, Klein Marikopoortdam staan op 100,7%, die Molateriedam staan op 117,8%, Rodekoppiesdam op 91,8% en die Tahoendam op 83,1%. Ons beweeg oor na die Noord-Kaap, die Douglas Weerdam staan op 109,8%, die Spitskopdam op 36% en die Vaalhartsweerdam staan op 81,2%. En dan laastens in die Wes-Kaap, die Brandvleidam staan op 56,3%, Klein Willem-dam op 54,9%, Kwaggaskloofdam op 54,9%, Steenbras-Laardam staan op 63,3%, die Steenbras-Hoordam op 94,2%, die Theewaterskloofdam staan op 73,8%, die Voëlvleidam op 72,3% en die Wemmershoekdam staan op 66,9% vol. En daarmee dan die weeklikse damverslag soos uitgereik deur die Departement van Water en Sanitasie. Ons vind nou uit wat Landbou Weekblad en Landbou.com lesers hierdie week te wagte kan wees en watter artikels en of berigte jy moet gaan lees. En ek gesels nou met die adjunkredakteur Nelia Rigter wat by ons aansluit vir hierdie gesprek. Welkom Nelia.
Hallo Elsa en hallo ook aan al die luisteraars. Nou Nelia, julle het 'n nuwe potgooi reeks op landbou.com. Vertel ons net asseblief so 'n bietjie meer daarvan. Ja, dalk onthou luisteraars verlede jaar se Wes-Kaapse jongboer van die jaar, Dian Barnard. Hy boer by Waboomskraal tussen George en Oudtshoorn. Hy was op 'n kritieke punt in sy lewe en wou sy eie lewe neem. En sy storie het baie reaksie uitgelok. En na aanleiding daarvan het ons 'n nuwe potgooi reeks begin. Ons praat met Dian oor sy storie wat soveel ander aangegryp het, as ook met kenners oor uitbranding, hoe jy 'n nuwe rigting inslaan, en in die jongste episode praat ons ook met 'n boervrou. Sy maak haar hart oop nadat haar man self doodgepleeg het. So dit is 'n reeks wat 'n mens bemagtig en tot nuwe insigte bring en is eintlik ideaal vir boere in afgeleë gebiede. En Nelia, wat kan jy in julle nuusblaaie van 6 Maart uitsonder? Ja, teen die agtergrond van al die vrae wat hang oor Suid-Afrika se voortgesette deelname aan AGOA, is dit natuurlik bemoedigend om te hoor dat die grootste private belegger in die landbou suid van die Sahara meen daar is meer goeie redes as nadele om in die landbou te belê. Verder het ons die jongste oor die Afrika kommandowurm wat besig is om groot skade aan weiveld in Limpopo en ander provinsies aan te rig. Bont, bosluise en hartwater word ook al meer oor 'n groter gebied gevind en die risiko vir slengtaalkoors vanjaar neem ook toe. Die onenigheid in landbou is ook op almal se lippe. Ja, professor Johan Willemse deurtrap die kookpot van Suid-Afrikaanse landbou wat dreig om oor te loop. Hy bespreek 'n opname wat wys dat die kloof tussen boere, landbouekonome en sekere landbouorganisasies vergroot. En hierdie verwydering is natuurlik nie goed nie en die woelinge neem toe. Op landbou.com kan jy ook lees dat Vrystaat Landbou hul lidmaatskap aan Agri SA heroorweeg. Professor Willemse hou ook nie terug as hy sê Suid-Afrika se streng monetêre beleid knou die ekonomie erg nie. Boere het nie 'n tekort aan inisiatief en die strewe om vooruit te gaan nie. Ja, die Vrystaatse meesterveeboer Llewellyn Angus het in sy soeke na 'n geskikte rooi bees 'n nuwe beestipe geteel, Wisp Wool Reds. So kyk hoe lyk hierdie nuwe bees. Ons gesels ook met 'n gesin wat met 'n wye draai tot in die Boesmanland beland het en nou op verskeie maniere 'n bestaan maak. Een van die dogters het op 16 begin boer en sy is steeds 'n onlosmaaklike deel van hierdie boerdery. Soos baie boere in die Boesmanland moet hulle ook diversifiseer om kop bo water te hou. En dan het ons ook 'n boereplan. 'n Jong plaasbestuurder van die Oeverberg het 'n vernuftige bestuursmodel ontwerp en bring aksie en syfers bymekaar, en op hierdie manier maak dit vinniger besluitneming 'n werklikheid. Nelia, wat kan jy nog uitsonder? Ja, ons het 'n gewilde rubriek, 'n brief uit die buiteland, en Rabe Pinaar wat tans in Texas algemene plaaswerk doen, vertel hoeveel vryheid Suid-Afrikaners het wat oor see werk, en hy word toegelaat om foute te maak. Dit is immers al hoe 'n mens leer, en ook hoe lank 'n werkdag daar is. Daar is immers 'n rede hoekom Suid-Afrikaners so gesog is om in Amerika te werk. Ons TLB reeks vir 'n boer, ons TLB vir 'n boer reeks is baie gewild, en in hierdie uitgawe kom Kubota aan die beurt. Lees wat sê kenners oor hierdie ekstreem model wat sy naam gestand doen. En in ons mekanisasie afdeling kan jy sien hoe lyk en vaar die jongste werktuie wat ingespan kan word in hooi maak. En spesiaal vir wafelverslaafdes het Arina Du Plessis in die kosafdeling 'n paar resepte wat beslis hierdie naweek gemaak gaan word. Waar kan mense julle in die hande kry? Al die stories en nog meer is te kry op landbou.com, en jy kan ook na stories luister sommer in die bakkie stroper of planter, en volg ons ook op Facebook, Instagram, X en TikTok vir 'n verskeidenheid plasings, en dan kan mense ook natuurlik 'n e-pos stuur na lbw@landbou.com of stuur 'n WhatsApp na 083 655 0391. Nelia, baie dankie vir al die inligting wat jy met ons gedeel het. Dankie Elsa, ek hoop julle het almal 'n aangename naweek. Baie dankie. So jy is baie welkom om 'n e-pos te stuur na lbw
by landbou.com en dit was dan die adjunkredakteur Nelia Rigter wat meer uitgebrei het. Daarmee ook die einde van vandag se program, maar ek groet dan vereers van my Elsa Estreisen, mag dit met jou goed gaan totdat ek en jy weer saamboer en bly ingeskakel op Pretoria FM. Landbou is geborg deur Toyota.